Hallo en welkom by die 6de Jacaranda Ile-de-France veiling hier by die Fire and Wine veilinghuis Silver Lakes. Ons praat bietjie met Mark. Hy gaan vir ons vertel wat julle na toe kan uitsien as julle na hierdie veiling toe kom. As julle nie hier kan wees nie, CDP Auctioning Services het jou, dan kan jy aanlyn ook op hierdie pragtige lotte bod. Môre Mark, hoe gaan dit? Mielie, goed met jou? Kan nie kla nie, kan nie kla nie. Mark, vertel ons bietjie, wie het hierdie lieflike veiling georganiseer? So ja, dit is Mielie, ons sesde poging hierdie. Ons sesde Jacaranda veiling en dit word gehou deur Hageland en Jankor en ek en Corneille het die veiling saam begin en ons het bygevoeg vir Johnny Forbes van Vredesig Safox. So ons het twee Europese skaaprasse wat aan die veiling deelneem. En dit vat dit regtig na 'n volgende vlak toe. Ons is gewoond aan net 'n skoon Ile-de-France veiling met hier en daar 'n kommersiële dier. Maar nou om 'n Safox in te bring, maak dit nou daai volgende vlak toe. Dit bring ook jou ander boere in wat dalk miskien 'n kopskuif wil maak, het sy na 'n Ile-de-France toe of het sy na 'n Suffolk toe. Dis reg, Mielie, so weet 'n groot deel van ons besigheid is natuurlik kruisteeling. En ja, die mense kruisteel die twee rasse met baie sukses met mekaar en die lammers groei verskriklik mooi en ja, die Ile-de-France is ook baie bekend om met ander wolrasse veral en soos Meatmaster self baie goeie kruislammers te teel en baie meer vleis by te voeg en groei tempo by te sit en dan ook natuurlik uitslagpersentasie en 'n kombinasie van al daai goeters help om die winsgewendheid van skaapboerdery so opstoot te gee. Presies, want dan kry jy 'n vleis en wol skaap en dit maak vir jou regtig waar net 'n buffer. Dit gee vir daai ekstra buffer. Jy kan nou kyk om 'n ordentlike wol en vleisras saam te meng. Nou vertel bietjie vir die mense, hoeveel lotte is daarso vandag op aanbod hierso? So Amelie, ons het omtrent so 80 geregistreerde diere waarvan so 60 ooie en so net onder die 20 ramme en dan het ons so 30 Ile-de-France kommersiële ooie, meeste dragtig, en dan 'n klompie Suffolk ooie kommersieel en dan so 9 Suffolk ramme uit die Kaap uit van Vredesig af. Okay. Nou maak my laaste vraag voordat ons nou begin met die laaste reëlingkies. Wat kan die mense na uitsien op vandag se veiling? Nee, ek dink hulle kan uitsien, deur die laaste 6 jaar het ons bekend gestaan vir regtig 'n goeie aanbod van kwaliteit genetika. Ek en Corneille poog regtig om so goed as moontlik diere te bring en nie kraal skoon maak nie, verseker nie, en hierdie diere kan regtig 'n aanwins wees vir enige kudde wat dit wil gebruik. Daar sê, Mark, dankie baie. Dankie, Millie. Right, dit was Mark Gietsman, een van die mede-organiseerders van hierdie dag. Soos wat hy vertel het. Hallo, goed top met jou. Genetika Goed, weer goed, eens dis beskikbaar. Mark, ag, en nou, Hoe dan anderste? Ek het daarom Soos hy met gesê, Carlo nou al maak ontmoet, daai so kopskuif. jy ook Bring 'n deel van vleisras Right, saam met 'n 100, wolras. 100, 100. Bou 'n buffer in Mooi. jou kudde, 'n buffer in jou stoet. Hoe dan Ja. anderste? Vir Ile-de-France jou plaas daar. Ja, en dan kom eet 'n regte Ile-de-France choppie. En dan kom proe jy bietjie. Ja. Die veiling Nee, my dogter op die oomblik is in Oklahoma daar op 'n plaas. So. Dis hartseer om haar nie hier te hê vandag nie, maar ja. Nee, is maar op die daar.